Vrienden, kom ons maak ons Bybels oop by Johannes. Johannes hoofstuk 19. Dit is goeie vrijdag, so daar is nie offergawes vandag nie, dit sal weer sondag wees. Kom ons maak ons Bybels oop by Johannes 19. Jo, verlede week het dominee Andrei, waar sit jy daar in die middel? Dominee Andrei vir ons een wonderlijke, eindelijk een goeie inleiding gegee van die geluide, die klanke wat ons hoor, ook so in hierdie paasfeesttyd. En hy het Johannes 18 gelees. So, ons gaan nou lees uit Johannes hoofstuk 19. Net so een hoofstukkie verder. Kom, ons sit net so, dan bid ons net eers saam. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg om hier saam te kan wees, om saam te kan, kom ons 'n klomp gelowiges, kinders van u, Here, wat vir u lief is, wedergebore, sê Johannes 3 vir ons. Waar die Heer Jesus vir Nicodemus sê, as jy nie weergebore word nie, kan die koninkryk van God nie ingaan nie. En ons, Here, ons glo dit wat u vir ons die kruis gedoen het. Johannes 1 vers 12 wat sê, as ons die aangeneem het, as ons nie glo het, u ons die reg gegee om kinders van God genoem te word. Here, ons glo wat u vir ons gedoen het in die kruis. Ons glo wat u vir ons gedoen het toe u die dood oorwin het. Dankie dat ons die kinders kan wees, die kinders wat hier saam is. Here, maar as kinders hier saam is, dan gaan ons harte ook uit na hulle daar in KwaZulu-Natal, waar daar soveel lewensverlies is, al oor die 300 mense in die vloede. Skrikwekkend, as mens werk toe gaan jy kom by die huis en eweskielik is alles weg. Jou huis is weg, jou besittings is weg. En drie van jou geliefdes is oorlede, weggespoel. Traumaties. Ons harte gaan uit na hulle. Here, is vir ons soms iemand wat ver weg is, is spreek nie iemand wat nou na by jou hart is nie, maar ons wat regtig kom sê, Here, as kinders van u bid ons vir elkeen van hulle in hierdie tyd, dat u ons sal troos bring daar waar troos nodig is, dat u 'n brood deur u gelowiges sal bring daar waar brood nodig is. Daar was skuiling nodig is, dat ons al skuiling gee. Dis deel van Christenskap, uit ons dankbaarheid, Here, wil ons dit leef. Ons bid so vir hulle. Here, maar ons bid vir oggend, wat 'n voorreg om saam te kan wees, as die kerk van die Here Jesus Christus, wat begin het in Handelinge 2, soos dit daar gaan lees. Waar ons saamkom, om saam te aanbid, die Here, wat vir ons so lief gehad het, so lief, dat hy vrywillig vir ons kom sterf het, aan die kruis. Spreek Here deur die woord, ons luister graag na u. Amen. Johannes hoofstuk 19, en ons gaan lees vanaf vers 28, die opskrif daar, Jesus sterwe. Hier had Jesus met die wete, dat alles klaar volbring is, en so dat die skrif vervul kan word gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan, die soldaat het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit, en het teen sy mond gehou, en nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Dit is volbring. Die drie belangrikste woorde in jou lewe. In ons aanvangswoord het ons gepraat, waar die Here gesê het, dis volbring uit Galasiërs. Ons het gelees vers 28 wat sê, met die wete dat alles klaar volbring is. Vers 30, nadat Jesus gesê het, het hy gesê, dit is volbring. Ek lees vir ons verder. Toe het hy sy kop vooroor laat sak, het die laaste asem uitgeblaas. Dit was Vrydag. En die Jode wou nie hê dat die liggaam op die Sabbatdag aan die kruis moes bly nie. Want daardie Sabbatdag was 'n groot dag. Daarom het hulle vir Pilatus gevra dat die mense wat gekruisig is, se bene gebreek en die liggame weggevat moes word. Toe die soldate gekom en die bene van die eerste een gebreek en ook die van die tweede een wat saam met Jesus gekruisig is. Toe hulle egter by Jesus kom en sien dat hy al klaar dood is, het hulle nie sy bene gebreek nie. Maar, een van die soldate
het met een spies in sy sy gesteek, en daar het dadelijk bloed en water uitgekom. Hy wat het gesien het, leed daarvan getuienis af, en sy getuienis is waar. Hy weet dat hy die waarheid praat, zodat jylle kan glo. Dit het gebeur, zodat die skrif vervul kan word. Geen been van hom sal gebreek word nie. En verder sê die skrif op een ander plek, hulle sal hom sien, vir wie hulle deurboor het. Ons lees tot so ver. Vrienden, ons thema is dan die drie belangrijkste woorden. Eindelijk in jou leven. As ek kind van die Here is dit die drie belangrijkste woorden. Ek weet of jou gevoel het of jy ook die dinge kan klaarkry. Partyke is dan net te veel goed. Jy hardloop rond, hierdie kant toe, daardie kant toe. Daar is te veel goed wat jou aandag verg. Jy voel of jy nie genoeg tyd het nie, jy voel of jy nie genoeg energie het om alles klaar te maak nie. Misschien voel jy het nie genoeg geld om alles te doen wat jy graag ook wil doen nie. Dus kom net nie by alles uit nie. Die wereld is vol dinge wat nie klaar is nie. En as hoef nie eers begin by Suid-Afrika nie. As jy praat van behuising in Suid-Afrika. En in die week, toe ek nou dink aan wat is nie klaar, dan dink ek dadelijk aan, natuurlijk hier in Kaapstad is daar, wat nie klaar is nie. Een brug, een snelweg. Ja, hy hang in die lucht al vir meer dan 50 jaar. En jy het seker gesien in die week, het hulle nou gesê, ja, lyk vir my, dit gaan 1,8 miljard rand kos om iets daarmee te doen. So, iets wat nie klaar is nie. Die lewe gaan vinnig by ons verby. En ek dink ons wens baie keer, ja, ek wens ek kan nog hierdie ding doen, ek wens ek kan nog daardie ding doen, ek wens ek nog tyd vir dit. Verlede week het ek in 'n bokkie gaan huisbesoek doen by een van ons seniors, wat so in die vroeë 90's is. En sy sê toe daarna nog, sy wens sy kan nog Nieu-Seeland toe gaan, om nog vir haar vriende daar te gaan kuier. Sy wens ek kan nog dit doen. Ek dink, die een gaan elke van ons op daardie punt kom, wat ons leven al geleef het, maar ek wens ek kan nog dit doen, ek wens ek kan nog dat doen, ek wens ek kan nog daarby uitkom, ek wens ek kan net hierdie ding nog graag uitsorteer, en dit nog doen. As daar een persoon is, wat alles, maar alles gedoen het, wat hy moes doen, in sy leven, was dit Jesus Christus. Wat alles gedoen het, wat hy moes doen. Ons het so mooi geleer aan moederskoot, prachtig, Johannes 3 vers 16, en ek sit so my 17 ook by, waar daar staan, God het die wereld so lief gehad, ja, Heer het vir jou so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, sy enigste seun gegee het. Hoekom? So dat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Vat hom weer, jy ken hom so goed, maar lees hom gauw weer in jou gedagtes daar. Dis hoe lief God vir jou het, dat hy sy seun gestuur het vir jou. Vers 17, God is sy seun nie na die wereld toe gestuur, om die wereld te veroordeel nie, nee, maar, so die wereld deur hom gered kan word. Dit wat Christus se doel was op aarde, dit hy kom doen, toe die woorde sê hier in vers 30, dit is volbring. Hy het alles, maar alles gedoen, waarvoor hy gekom het, volledig vir jou en vir my. Soos Jesus sê, dit is volbring, sê hy nie daarmee, dit is nou klaar nie, want ons weet, Jesus het ons weer opgestaan. As hy sê, dit is volbring, dan sê hy, maar dit wat my taak was, dit wat ek moet kom doen het, dit het ek uitgesorteer, dit ek gedoen, volledig gedoen. Vrywilliglik het Jesus in die kruis gesterf, en nou het ek een stuk gelees, en ek hier so'n bietjie half teruggestaan, en toe besef ek wat die persoon sê. Hy sê, niemand het Jesus doodgemaak nie. Maar sê, nee man, lees daar, ons moest nog gelees, die Romeinse soldate en as. Sê, nee, niemand het Jesus doodgemaak nie. Jesus het vrywillig gekom, om vrywillig te sterf. Want hy het die mag gehad om daar nog steeds af te klim. Jesus is nie een martelaar nie. Jesus is een verlosser. En daar is een verskil, groot verskil. Jesus is nie een martelaar nie.
Jesus is een verlosser. En daarom hierdie drie woorden. Is die belangrijkste woorden in ons geloof. Als die Heere Jesus sê, dit is volbring. Kijk naar hierdie woorden. Dit is volbring. Als die Heere sê, dit is volbring, dan geef voor ons hoop. Als Jesus sê, dit is volbring, dan geef hy vir jou en vir my doel in ons levens, om vir die Heere te leef. Als die Heere sê, dit is volbring, dan sê, ek geef jou daarmee vrede, wat alle verstand te boven gaan. Als die Heere sê, dit is volbring, dan sê daarmee, ek geef jou vergifnis van sonde. Ek geef jou verlossing. Als hy sê, dit is volbring, wat hierdie nou later gebeur, het ek ook vir jou gaan plek voorbereid in die hemel. Ek het vir jou gaan plek maak. Ons hele leven is hierdie woorde wat die Heere Jesus gesê het, dit is volbring, die drie belangrijkste woorden in jou my leven. En hoe die mensen dit beleef daar rondom gestaan het, ek dink hulle het hierdie woorde misschien anders te interpreteer. Ek dink die soldaten toe hulle hoor, dit is volbring, het hulle besef seker, ja, Jesus sy laaste asem uitgeblaas, Jesus is dood. Ek dink die Romeinse soldaten het so daar oor gedink. Ek dink Pontius Pilatus het, toe hy die woorde hoor, dit is volbring, eindelijk gedink, so, my politieke probleme is nou klaar. Want Pilatus het weer hier, we sien net, ek was my hand in onskuld nie, hier kom Pilatus weer voor in ons tekstgedeelte wat ons gelees het. Dink hy het gedink, politieke probleme is klaar. Ek dink die skrifgeleerdes, die fariseers, ek dink hy het gedink, ah, ons competitie is voorbij. Nou kan alles net weer terug gaan naar normaal toe. Disciples, ek dink hulle drome is in skerwe. Hierdie woord, dit is volbring, is eindelijk een Griekse woord. Nou net erg daarin gaan nie, maar gaan nou net so ietsie nog meer daarover sê. Dis hierdie woord tetelestai. Maar dit is eindelijk een baie bekende woord in die samenleving in daardie tyd. So, bly nog by my met hierdie gou. Dit was hulle bekende woord. So, as jy een slaaf was, en jy het nou by jou werkgever sê vir jou, jy moet nou hierdie goeders doen, jou meester. Jy moet nou goeders doen. As hy nou klaar gedoen hierdie dag, en hy kom by sy meester, dan sê, tetelestai. Dit is gedoen. Dit is afgehandel, dit is volbring. So, dit was een bekende term. Dit was ook een bekende term gewees in die juridische sfeer. So, as een slaaf bijvoorbeeld nou vir 2 jaar verkoop was, en hy kom terug, en hy 2 jaar is voorbij, dan was daar een rechter wat gesê het, hamerkie geslaan, doef, tetelestai, dit is volbring, jy is een vry man, vry, vrou, jy kan gaan waar jy wil, jy is vry. Tetelestai. Dit was ook een rekenkundige term, vir as iemand skuld moes afbetaal, dan sê hy sy laaste deelkie afbetaal het, zwaar verdiende geld afbetaal, en dan sê hy, tetelestai, jou rekening is vereffen, volledig betaal, oor voorbij, klaar, jy skuld niks meer nie, jou rekening is betaal. So dit was bekende terminologie. As jy na die Ou Testament kyk, nou Grieks is Nieuwe Testament, Hebreeus is Ou Testament, so dit nou die woord tetelestai gebruik nie, maar diezelfde woord gebruik, wat sê, wat beteken dit is volbring. Het priesters in die Ou Testament, gaan lees bykie Leviticus 16, dit is wel interessant. So, dan is dit die groot dag van verootmoediging, van versoening. Dat is een dag gewees in die jaar, waar die volk by mekaar kom, die dag van versoening, en dan was hulle daar gewees om te offer, om versoening te bring tussen God en die volk. Dis daai gedeelte, julle het wel gehoor van die sonnebok, ga lees bykie daar, dit is so prachtig, waar die sonde op een bok gesit het, en gesê het, maar al ons sonde is nou op hierdie bok, en dan word hierdie bok nou weggejaag in die woestijn, en dan die bok weggeherklip in die woestijn, dan die ou wat nou dit gedoen het, moet nou sy kleren gaan verbrand, want hy het nog deel van die sonde daar by hom, so, dit is waar die woord sonnebok vandaan kom, gelees, dit kom in die Bybel uit, gelees dit, prachtig, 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 en dan net daarna, dan staan daar die hoofpriester, Aaron, dan het hy een offer gebring, in die allerheiligste. En as hy klaar is, om hier die offer te bring, waar daar vrede tussen God en die volk kom, dan gaan staan hy, dan sê hy, Shalom.
Wat betekent? Die offer is gedoen, die offer is gemaakt. Dit is volbring. Dit is volbring. Prachtig. Als je Hebreërs 9 gaan lees, dan staan daar nie bokke en kalvers, soos wat Aaron gemaakt is nie. Met sy eie bloed, praat van Jesus Christus, met sy eie bloed, en nie met die van bokke en kalvers nie, het hy net eenmaal die heiligdom binnen gegaan, en die eeuwige verlossing tot stand gebring. Verlossing vir jou en vir my. Is dit nie besonders nie? Ek wil nou nie een grammatica les gee nie, maar ek moet net hierdie sê, dit is gewoonlik goed dat jy nou nie in die preek doen nie, maar hierdie moet ek nou net sê, dat jy net hierdie saam met my vang, dit is so mooi. Ek krijg om hoendervleis, as ek hiermee bezig geraak het. Hierdie woord, tetelestai, is een bronwoord, kom van die woord telos af, en dit beteken om jou doel te bereik, om te voltooi. Maar nog mooier, nou, ja, focus gaan vir my net vir hierdie net twee minute, is nie een verskrikkelijke grammatica les nie, maar jy moet nou net saam met my bly met hierdie ene, dit is so mooi. Hierdie woord tetelestai is in, is soos Engels, wat past tense het en future tense het, is Grieks het ook. So hy is geskryf in die perfectum, en dan soos Hebreeus het, ach, soos in Duits het jy nou ook naam vooraan woorde, soos een nominatief, vocatief, datief, accusatief en die type goed. Maar hierdie tetelestai is geskryf in die perfectum, wat die volgende beteken, ek het sommer daar opgesit. Dit is so mooi. Hierdie woord, die perfectum tense, sê, beskryf een voltooide actie, wat in die verlede gebeur het. Jesus sê, dit is volbring. As hy sê, dit is volbring, was die teenwoordige tyd, maar dan word het ons, dit het gebeur. Nee, die verlede. Maar, hoor nou, maar wat volgehoue resultate inhou vir die teenwoordige tyd, met ander woorde, hy sê daarmee dat, as ek gesê, dit is volbring, dan is dit iets wat daar ophou nie, dit is iets wat voortdurend aangaan in die teenwoordige tyd vir die hier en nou, waar ek en jy nou is. Ek het vir jou dit nou gedoen. Dit nie mooi nie. Ek kry weer hoendervleis, nog steeds hoendervleis. Dis so, dit sê die Here vir jou, ek het vir jou dit gedoen, hier en nou. Een nieuwe begin vir jou nou. Dis wat die perfectum beteken. Een nieuwe begin, ek het vir jou die bose oorwin hier en nou. Ek het vir jou vergifnis van sonde gebring. Ek het vir jou verlossing gebring. Ja, ek het die, as moet eerst sê, die sonde oorwin, dis nummer 1, en daarna kom daar tweede deel van die vergifnis van sonde gebring. En ons weet later, ek het vir jou die dood oorwin, moet nie bang wees vir die dood nie. Jy hoef nie bang te wees vir die dood nie. Ek het vir jou gedoen. Hier en nou, hier, soos ons hier sit, in die teenwoordige tyd gebeur dit vir jou hier. Net vir jou. So mooi. Dan word die story vertel van die tannie, en ek wil afsluit daarmee. Dan word die story van die tannie, wat sy man oorlede is 5 jaar terug, maar sy betaal nog sy lewenspolis elke maand. En sy kom toe, gaan toe nou na die versekeringsmaatskappy toe, sê, ja, ek kan nie meer my man sy lewenspolis betaal nie. Hy is 5 jaar terug oor die Here, maar ek betaal nog elke maand. Hulle sê, maar mevrou, nee, een lewenspolis, nee, tannie, ons skuld jou een klomp geld. Jy sê dat jy vir ons een klomp geld skuld nie, nee, tannie, al 5 jaar terug moes ons vir jou al baie geld gegee het. Want daar is een stervensvoordeel, en dan is juist die begunstigde van hierdie polis. Jy moet so baie kry. Dis wat Christus vir ons sê. As Christus sterf, is daar stervensvoordeel vir jou. Juist die begunstigde van dit. Jy, die erfdeel kom jou toe. Jy kry die wete, ek hoef nie bang te wees, die Here is by my. Jy kry die wete, die Here is so lief vir my, so lief dat in die kruis vir my gesterf het. Sy liefde is enorm groot vir my. Jy kry die wete, jy kry die stervensvoordeel van, ja, ek kan weer vanoggend weer kom sê, Here, voor ek vir die tekens van die brood en wijn gebruik het, Here, hier is ek net weer. Ja, Here, ek het weer opgemors hierdie week.
Maar dank je dat ik bij je voeten kan komen zitten en net sê, Heere, U is mijn leven. Heere, ek kan nie asemhaal sonder U nie. Heere, ek is so lief vir U, want U het my heel eerste lief gehad. Dis die stervensvoordeel wat ek en jy kry. Verlossing in Christus. Wanneer? In die teenwoordige tyd. In die hier en die nou. Tetelestai. Dit is volbring. Amen. Heere, dank u vir u woord, wat u vir ons gee, ook vanochtend, wanneer ons die tekens van die brood en die wijn gebruik. Heere, ons kan nie hiervoor betaal nie, ons kan net sê dankie, ons ontvang net dit as genade van u af. En ons wil sê, Heere, dat het een impak op ons levens elke dag, dit is nie net een goeie vrijdag geleentheid nie, dit is een teenwoordige tyd geleentheid, elke oomblik, elke dag, leef ek met die verlossing van die Heere Jesus Christus in my hart, in my leven, en kan ek nie anders as om in dankbaarheid te leven wat u vir my doen nie. En ons wil net sê, dankie Heere, dankie Heere, dankie Heere. Ons bid het in u naam, amen. Vriende, ons het die wonderlike voorrecht dat ons het een stapklub, visvoete stapklub, daar is verskrikkelijk baie mense eindelijk deel van die visvoete stapklub, maar daar is vandag 13, wat kans sien en reg is vir aksie om een besondere stap te stap. Hier is nie net een stap toch nie. Dit word genoem een paasfeest om die berg Camino. So hulle gaan saam met ons, hulle vier saam met ons die nagmaal hier. Van hier af stap hulle tot by Plumstead, hulle slaap daar by kerke oor, Plumstead in die saal, ingekerk Plumstead gaan hulle daar oorslaap, en van daar af stap hulle Kaapstad toe, en hulle gaan die eredienst daar oorslaap, die sondagochtend gaan hulle die eredienst daar bywoon, en by een goeie vriend van ons het ek nou vanochtend gehoor, is dit nie wonderlik nie, Erien Naidu, Erien was al die jare daar in Vryseburg, as ons met die uitreike in Vryseburg gaan, was Erien die dominee in Vryseburg, VGK, en hulle gaan daar by Erien die eredienst bywoon. Sjoe, wat een voorreg, stuur baie liefde en groete vir Erien asseblief, ons het so lekker saam doorgewerk, een wonderlijke kind van die Here, wat baie lief is vir die Here. En vandaar stap hulle houtpaaise kant toe, en dan maandag dan stap hulle terug vishoek toe. So, hoeveel kilo's is dit min of weer, Stefan? 100! Sjoe, ek sukkel so ver met die kar te ry, maar okay. Wat een wonderlijke voorreg. Ek wil vraag, dat allemaal waar die Camino gaan stap, dat jylle voor hem toe kom. Ons wil jylle graag uitstuur, hier vanuit NG Vishoek uit, om hierdie geestelike stap toch te gaan stap. Ek wil vraag dat Frik ook van my voor hem toe sal kom, asseblief. Ja, daar is aan die kant ook, ja. Daar is hy. Vrienden, baie, baie sterktes. Kies het ek nou met die rug na julle toe staan, maar miskien is dit die beter kant in die geval as die gezicht, nee. So. Vrienden, mag het vir elke van julle een besondere geestelike ervaring wees met die staptocht. Waar myself ook met die Here praat en met die Here worstel en want daar is tye wat die mens met ons maar praat, maar daar is tye wat die mens stil is, wat jy binnen jou self kyk, introspeksie het binnen jou self. Mag het vir elke van julle wonderlijke geestelike belevenis wees, om so saam met mede gelowiges saam te stap, by mekaar te leer van die lewe wat die Here vir ons gee. Dus, geestelike lewe beteken net, jy moet net oor geestelike goed praat nie, jy kan oor die lewe praat, want die Here gee vir ons die lewe. Maar jy weet die Here stap die pad saam met ons. En mag julle veilig wees, mag die Heere vir julle beskerm op die pad, maar mag julle boven alles, julle weer terug is hier in Vishoek, weet dat die Heere voorsien vir julle, nie net vir die stap toch nie, maar vir jou pad voor en toe. Seën van die Heere, so vir elk en vir julle. Daar is een, André Engelbrecht het gereel, dat hulle so een kruisiekie maak, kom ek wys het gauw,
En voor die mensen wat daar weer in internet kyk, daar is hy. So kruis die daar staan op NG Vishoek. En dit gaan hulle op hulle sakke sit, as vertegenwoordiger ook van ons gemeente, om te sê, as vertegenwoordigers, ambassadeurs wil ek amper sê van NG Vishoek, maar as kinders van die Here stap hulle ook hierdie staproute. So Frik, sal jy vir elkeen van hulle asseblief ook so uitdeel. Terwyl Frik so uitdeel, gaan ons ook een brief van die gemeente af, van NG Vishoek af, gaan ons een brief saam stuur, wat hulle vir elke gemeente gaan gee, waar hulle gaan wees. En ek lees graag voor, wat ons vir hulle graag deel. So ons sê, liewe broeders en sisters, en ons Heer Jesus Christus, ons groet u in die wonderlike naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons dink op die oomblik, saam met u en die gelowiges oor die hele wereld, aan die leiding van Jesus Christus. Dit is een tyd waar tydens ons in die besonder bewus is van die opoffering en swaarkry van Jesus en sy dood aan die kruis. Dit herinner ons dat God op een besonderse manier, ook die God van die sondaar en die noodlydende, die arme en die verontregte is, dat Christus in ons werklike nood ingedaal het. Leid ons tyd daag ons daarom uit, om anders na die broosheid en die nood van die mens en die skepping te kyk. Maar hierdie lydenstyd gaan oor in paasfeest, as dit sondag daar is. Dit is een feest van die lewe. Ons bid saam met u diep troos uit die opstanding van die Here Jesus Christus uit die dood. Die Nuwe Testament getuig dat Jesus uit die dood opgestaan het, met een aardse lichaam en met een verheerlikte lichaam, wat nog aan tyd of ruimte, nog aan sonde of verhanklikheid onderworpe is, want hy het mos so opgevaar na die hemel. Aan die kruis oorwin hy die dood, en sy opstanding is vir ons as kinders van God, een versekering dat ons ook uit die dood sal opstaan, in een nieuwe lewe. Ons allemaal deel saam in hierdie oorwinning. Baie dankie dat u ons span visvoete ontvang, wat bezig is om die paasfeest om die berg Camino te stap. Ons beste wense en gebede vergesel, u gemeente. Groete in Christus. Ek wil hom net so handdruk ook gee vir elke van julle. Baie, baie sterkte hoor. Daar sê, geniet die stap, seën van die Here so vir julle hoor. Baie, baie sterkte. Frik, kom ek bladskind, dis reg. Stefan, hierdie gee ek vir jou. Jy is die hoofman oor 100. So, as jy dit vir die mense sal gee, sal ek het waardeer. Baie, baie sterkte vir julle, hoor. Dan sê Anel. Ok, Annie, Tinus. Sterkte julle, hoor. Kom ons bid saam en ons stuur ons hulle ook so uit as een gemeente. Here, ons wil graag ook hierdie 13 persone van die visvoete aan u kom opdra. Ons vertrou elkeen van hulle nie toe. Ons bid, Here, vir elkeen sy gezondheid op die pad. Ons bid dat u vir elkeen van hulle u vrede sal kom gee. Ons bid dat hulle veilig sal wees. Maar bovenal bid ons, Here, vir 'n wonderlike geestelike ervaring in hulle verhouding met u en die pad wat hulle gaan stap. Tree vir tree met die wete, u stap elke tree saam. Ag, waar ons ook eindelijk bande bou met ons medegelowiges so op hierdie pad. Here, stuur ons hulle uit hier vanuit NG Vishoek, waar hulle ons ambassadeurs is van NG Vishoek, maar natuurlijk ambassadeurs is van u, Here. En dat hulle die boodskap van liefde en omgee so uitdra by elke gemeente, by wie hulle is. Amper soos Paulus van ouds, wat so half groete oordra van een gemeente na volgende gemeente. Dat ons eindelijk net vir mekaar weer so sê, daar is een band wat ons allemaal by mekaar hou. En dis die band van die bloed van ons Heer Jesus Christus, wat ons vandag vier. Ons laat hulle graag in u hande, Here, dan weet ons dat hulle in veilige hande. Ons bid het in u naam. Amen. Baie dankie. Julle kan die sitplekke inneem. Baie dankie, Frik. Frik is die hoof van ons visvoete. Hy reël al die stappe, soos aan met Stefan. So Frik, dankie vir jou ook, hoor. Vrienden, ek lees ons graag die formulier vir die bediening van die nagmaal. Nou weet ek, dis nou een plek waar mense afskakel. En dan skakel nou weer aan, so voordat ons die tekens van die brood en wijn gebruik. So, ek wil regtig vra, is eindelijk so mooi. Wil sê, waar gaan die nagmaal regtig, die betekenisse van die nagmaal, wat regtig besonders is? Ek lees dit graag vir ons. Die Heer het self die nagmaal ingestel en daarvan getuig Paulus,
Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, so dit was die donderdag aand, het die Here Jesus brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy die brood gebreek, en het Jesus gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond. Een nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Dis wat ons doen vanoggend. Seker ons van die brood eet, van die beker drink, verkondig ons, ons sê dit luidkeels, ons verkondig die dood van die Here Jesus, totdat hy weer kom, as hy weer terug is. Nagmaal is een verbondsmaaltijd, waar die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens vernuwe word, en daar is een paar betekenisse daaraan. Die eerste is, die nagmaal is die eerste plek een gedagtenismaaltijd. Dat is nou gehoord hoe die Here gesê het, as het gebruik dit tot my gedagtenis. Denk terug aan dit wat ek vir jou gedoen het, want ons die tekens van die brood en die wijn gebruik. Nagmaal is die tweede plek een waarborg. Daarom sê hy, dit is my lichaam en dit is my bloed. So seker as wat hierdie brood voor ons oog gebreek word en die beker aan ons gegee word, en ons het met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, aan sy sterwe en ook aan sy opstanding. Derde plek is die nagmaal die viering van die gemeenskap met die levende Here en mekaar. Dit is saam wees, saam met mekaar, saam vier met mekaar, en natuurlijk, saam vier saam met die Here. Vierde plek is die verkondiging van ons toekomstverwachting. Ons het in die nagmaal die versekering dat die Here een met ons is, maar toch kyk die gemeente ook hieruit vooruit na Christusse wederkomst, en verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy kom. Vijfde plek is die nagmaal ook een vreugdefeest. Ons sê die een keer, een kant staan dit, hy sê hier, al dui die tekens van die lyding en die sterwe, al is dit die teken van Jesus' kruisgebeure, van sy lyding, sy sterwe aan die kruis, sy bloed wat vergiet is, sy lichaam wat gebreek is, staan die nagmaalsviering nie in die teken van rouw en droefheid nie. Wel die gemeente die nagmaal met gewyde erns vier, is dit aan die andere kant een vreugdefeest, waar die heiland op een besonderse manier die vrugte van sy leiding, sy sterwe en opstanding aan elkeen van ons uitdeel. En dan blyk het dat die nagmaal ook ten slotte een feest van dankbaarheid is. Vrienden, om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat ons self in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor ons van die brood eet en uit die beker drink, so dat ons die oordeel oor onszelf bring nie. Dit sê 1 Korintiërs 11 vir ons, dis wat die woord sê. So ons moet eers, ons kan nie sommer net die brood en wijn gebruik nie. Moet eers onszelf ondersoek. En dan sê ons word verplig om op niet na te dink oor ons lewe. Om na te dink oor ons sondes. Daar is sondes wat ons met gedagtes, met woorde of met daar oortreed, maar daar is ook soms sondes van versuim, geleenthede wat jy gehad het om vir Here te getuig, wat jy nie benut het nie. So waar ons nagelaat het om die opdragte van Here uit te voer, laat ons hieroor onszelf opreg voor God verootmoedig. Ek wil gereendheid gee, tussen jou en die Here. Dis die gereendheid tussen jou en die Here. Dat jy self met die Here kom praat en net weer vir die Here sê, Here, hier is ek. Ek bring my sonde ook voor u. En ek wil dat u my kom skoon was deur die bloed van Jesus Christus. Ek gee gereendheid vir stil gebed waar jy self met die Here praat. Amen. Laat ons dan vastgloe dat ons oortredings vergewe is. Nie op grond van ons mooie woorde nie, maar op grond van
van die verdienste van ons Heer Jesus Christus. En laat ons ernstig daaraan streven om met ons hele leven dankbaarheid aan die Heer te bewijzen. Deur in ware liefde teenoor hom en ons medemens te leven. Mag die almachtige, barmhartige God en Vader van ons Heer Jesus Christus deur sy Gees ons daartoe lei. Terwijl ons die tafel gereed het gaan bring, dan sing ons saam die 295 vers 1 en ek vraag Dani Lise om vir ons hou daarmee te help. Dankie. Ons kan net so sit en sing. Geliefdes, waar ons nou gehoor het wat die nagmaal ook is, en waar ons nou aansit aan die tafel, kom ons staan en gaan ons geloof bely, en daarna gaan ek vir Bokkie vra om vir ons voort te gaan met die tafelgebed. Kom ons staan, en dan bely ons geloof ook hardop. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Liefdevolle Vader, jy wat die Alfa en die Omega is, die begin en einde van ons. Dankie vir wat jy vir ons gedoen het. Jy het so baie vir ons gegee, dat ons ook, ons hande sterk maak, ook baie doen. Vader, jy het vir ons een nieuwe geloof gegee, een nieuwe verbond. Jy het vir ons hoop, liefde en geloof gegee. Vader, waar ons nou aansit in die tafel, kan ons net sê, jy het ons toegerus om die liefde wat jy vir ons gegee het, teenoor ons naaste uit te dragen, dat ons elke dag bewust wees van die kracht wat jy het en die vir ons gegee het, om ons naaste sy liefde te gee. Vader, ons is baie lief vir jy, en ons kan net elke dag sê, jy Vader is een wonderlijke Vader. Amen. Amen. Baie dankie, kan jy sitplek inneem? Geliefdes, die brood wat ons breek, is die gemeenskap in die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan dat Christus sy lichaam gebreek is tot volkome versoening van ons sondes.
Geliefdes, die beker van dankzegging is die gemeenschap met die bloed van ons Heer Jesus Christus. Neem, drink, denk daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot volkome verzoening vir al ons sondes. Ek hou graag van ons voor Psalm 138 vers 1 tot 3 en vers 8 wat sê: Ek wil U met my hele hart loof, laat die gode maar hoor. Het is tot U eer dat ek sing. Ek wil na U heilige tempel toe buig en U naam roem om U liefde en trou. Want U het U naam en U eer en woord bo alles gestel. Toe ek na U geroep het, het U my gebed verhoor en my nuwe krag gegee. Die Here sal vir my alles goed laat afloop. Aan U liefde, Here, is daar geen einde nie. Moet toch nie die werk van U hande laat vaar nie. Vriende, ons gaan die nagmaal op 'n ander wyse afsluit as normaalweg. Ons gaan al die ligte nou afsit, en dis wat Hannes nou gaan doen hier agter. En ons gaan dit daar voor en bo ook afsit. In doodse stilte. Lou, daar sê, as waaraf ons nou in die graf ingaan. So in doodse stilte. So ek gaan het een dankgebed doen. En dan is die diens voorbij. In doodse stilte gaan ons nie uitstap, niemand gaan praat nie, daar gaan nie muziek wees nie, daar gaan nie amen gesing word nie. So as waaraf ons in die graf ingaan. Jy kan weer daar buiten by die motors kan jy weer gesels. Maar ek wil graag vraag dat ons in doodse stilte hier uitbeweeg. Jy weet wat noem het saterdag, noem het stil saterdag, omdat die graf stil is. En dan is die vreugde weer, een sondag, met die opstanding. Kom ons raak so stil voor die Here. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelikse brood. En vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Tot in ewigheid. Tetelestai. Dit is volbring. Amen.